Hallo julle innommers. Ons het nou onlangs in Darling gaan kuier en was ons verras met Darling Sweet. Nee, kyk, ek moet vir julle eerlikwaar sê, Frits hulle weet hoe om 'n mens te verras met iets lekkers, iets besonders en iets baie baie uniek. Frits het vir ons redelik baie rondgevat en vir ons baie vertel en die personeel was so lieflik en ontvanklik met ons. Kyk gerus saam. Hallo julle in en ommers, ons kuier hier by Darling en ek sê vir julle, hoe meer ons hier by die Evita se perron is, hoe meer dinge sien ons en hoe meer opgewonde is ek. Vertel gou vir ons Frits, waar is ons nou? Anita, ons is nou eintlik in die depot by Darling Sweet, by die ou Evita se perron teater. So in my agtergrond sien jy ons span, ons maak 'n handgemaakte produk, ons maak toffies, ons maak fudge, ons maak karamels, maar die hele proses word met die hand gedoen. So die gedagte is as jy ons proelokaal besoek, dan kan jy deur die glas, dit is 'n entjie, maar jy sien hoe die span werk, want daar's mense agter die produk. En mense is tog waaroor ons hier is. Dit gaan oor mense. Is so. Kyk, een van ons doelwitte van Darling Sweet is werkskepping en werkskepping vir ons dorp. Dit is hoekom ons 'n handgemaakte produk maak. Ja. So ja, en nou sien jy hulle. Ja, sien ek vir hulle. En die interaksie is goed tussen die gemeenskap en die besighede hier in die dorp, veral hier by Darling Sweets. So dit maak dat daar 'n goeie wisselwerking is, want ons het werk, ons het finansies om weer ander plekke te gaan. So dit is wonderlik wat hier aangaan. Frits, hoe lank is julle al in die bedryf? Ons het in 2014 het ons Darling Sweet begin met een toffiepot en 1,5 personeellid. Want die halwe een is interessant. Ek wil graag weet wat is daar. Die ene het Smit daar ingekom en toffies toegedraai. So dit is waar die helfte gekom het. Ja. Daardie personeel is nou die bestuurder by Evita se perron. Fantasties. 11 jaar later. So 11 jaar later sit ons met 33, 'n span van 33 personeel. Ja. En ons het destyds begin met 3 toffiegeure. Nou sit ons met 10 toffiegeure, 8 sagt karamelle en 'n fudge geur. Julle, maar ek lek my lippe af, want ek wil nou net in daai proekamer gaan en julle weet as ek my hande so begin vryf, dan is ek erg opgewonde. Sê gou vir my, hoe ver versprei julle Darling Sweet? Die verste is seker Australië. Okay, dis ver genoeg. Is dit ver genoeg? So, maar ons produkte is landwyd beskikbaar, meer in onafhanklike winkels soos delis en padstalle, geskenkwinkels, want hotelle of gastehuise, want ek het dit in Britstown gekry. Ah, oulik. Lekker geëet daar. Hotelle wat ons toffies gebruik. Ja. Jy weet, as ons mekaar ondersteun, ons reeks is trots Suid-Afrikaans, want as ons mekaar ondersteun en ons land ondersteun, dan gaan ons almal vorentoe gaan. Dit is hoe dit is. En dit is hoekom Suid-Afrika so uniek is. Is so. Want ons moet hande vat en ons moet vorentoe gaan. Frits, dis lekker om by jou te kuier. Ek hoop jy gaan my nou na daai proekamer toe neem. Anita, nou gaan jy proe. Jy gaan soet wees as jy klaar is. Nou ja, julle, ek weet nie of julle van my so soet hou nie, maar kom ons gaan kyk. Okay, Frits, ons is nou hier by die tasting room. Kom wys gou vir my wat gaan ons Anita, doen hierso. hierdie is nou die Darling Sweet proelokaal, waar ek gesê het, daar so deur die glas sien jy hoe ons span produksie doen. Ja. En dan kyk jy in ons verpakkingsarea in. Dis lekker om die span te sien werk. Ja, natuurlik. Hierdie is ons toffieblikversameling waaroor ons nogal trots is. Ons het toe ons vir Darling Sweet begin het gedink ons maak 'n tradisionele produk. Ja. So kom ons versamel toffieblikke. Ons trek nou al oor die 300 toffieblikke. Fantasties. Van ou Engelse toffieblikke, toffieblikke met die Unie geboue, die Royal Family is altyd op een. So dis 'n lekker ding om te sien. Hierso is bietjie ons geskiedenis. So dis waar Darling Sweet begin het. Ja. Dis hoe ons verpakking verander het oor die jare en die identiteit verander het, wat nogal lekker is om te sien. Ja, dit is altyd goed. Net so 'n visitorsboek waar almal ook hulle En ek sien, hy is ingevul. Hy is ingevul. Baie dankie. In en om het hom ingevul. So by ons proelokaal, ons is 7 dae 'n week oop van 10 tot 4 en ons het hierso vir Eunice. En sy is so vriendelik. Sy is vriendelik en sy vertel jou van die produk, sy vertel jou van ons, sy wys jou ons 10 verskillende geure toffies. En ons agt verskillende geure sagte karamels, ons fudge en dan ook eksperimenteer ons gereeld. Ons eksperimenteer met geure en hierso is waar jy kan proe goeders, produkte wat nog nie beskikbaar is nie of wat nooit beskikbaar gaan wees nie. So dis nogal lekker. So Sê vir my, wie is verantwoordelik vir al hierdie ontwikkeling van geure en smake en Hentie, my vernoot, is die produkontwikkelaar. So hy het 'n fyn balans. Ons het destyds in al die ou resepteboeke gekyk van kook en geniet, en sy ma was op die Vroue Landbouvereniging. Ou resepteboeke om 'n basiese toffee resep te kry. En dis die basis van ons Tannie Evita's Classic Toffee. En toe begin ons bietjie speel en hy's baie kreatief en hy's baie goed met geure saamsit. En ons het ook geluister wat die publiek wou hê. Ja, natuurlik. Jy weet, so ons het ongelooflik versoeke gehad vir 'n mint toffee. En baie mense wat gevra het vir chili toffee. En baie mense wat gevra het vir 'n licorice Vir 'n toffee. licorice een. Maar hier is 'n interessante een, rooibos chai toffee. Rooibos chai. Is so eg Suid-Afrikaans. En Is so. chai is so bietjie van aan die ander kant en ons sit dit saam en dan maak ons 'n wenresep. Jy kan China toe gaan en hulle gaan weet wat rooibos is. Ja, nou ja. So en toe het ons ook geluister, mense het gevra vir 'n sagter opsie, want 'n toffee moet taai wees. Hy moet kou en hy moet tyd vat. En toe bring ons die sagte karamelle uit. Maar hulle is bietjie familie, hulle is nie in kompetisie met mekaar nie. En toe laas jaar toe bring ons fudge ook uit, wat ek jou nou van gaan laat proe. Nee, ek gaan nou dadelik fudge proe en julle gaan sien as ons die volgende opname doen, ek het fudge geproe, want dit gaan net glimlag wees. Oh, kan ons So maar kom bietjie proe. deurstap? Kom, laat ek gou vir jou wys. So hier is die vriendelike Eunice, glimlag gou. Hallo Eunice. Julle, dankie. So hierdie is geure wat ons bietjie meer eksperimenteer en hierso is ons proestukkies wat vir jy geproe het. Fudge. Asseblief. Sien, ek werk nie elke dag hierdie Julle, kant ek kan nie. nie wag vir fudge nie. Hier. Ek gaan vir jou van hierdie geur laat proe. Okay. So hierdie is nou die salted caramel, O, heerlik. ene waarmee ons speel. Sommer ene vir die kameraman aanbied. Daar sê. Nee, eet sal ons eet, julle. O, dis lekker hierso by Darling Sweet. Kom ons proe, dan kan ek vir jou sê. Sê my wat jy dink. Baie lekker, julle. Ons moet maar die kar mooi skoon maak dat ons baie kan saam. Bietjie padkos. Baie lekker, hoor. Kameraman, hier is ons vir jou. Ja, nou, ekskuus. So hierdie is nou die strawberries en cream. Hierdie enetjie wat ons nou gaan eet. Ja. En dan daar's 'n QR code. So wat jy vir ons jou terugvoer gaan gee. Hou jy daarvan, hou jy nie daarvan nie, wat kan ons verbeter ensovoorts. Hoe smaak hy? Ja, strawberry rag. Baie lekker. Dit smelt in jou mond. Kan ek vir jou van die toffies of karamels laat proe? Ja, moet nie stop nie, asseblief. Moenie stop nie. Moenie stop nie. So ek gaan gou vir jou gee dat jy die verskil kan proe tussen die twee. Hier so is die. So hierdie is die classic toffee. Dis die gewone oudtydse bottertoffie. Kameraman, jy moet ook maar een kry. Julle, ek kan vir julle sê Dalmyn is baie jammer hy's buite. So 'n Ek kan karamel proe, dis 'n toffee is toffee. bietjie taaier. Totsiens. 'n Toffee is bietjie taaier, maar hy raak vinnig sag soos 'n oudtydse toffee. Hy Baie moet sag lekker. raak, maar hy moet bietjie taaier wees. Jy moet 'n bietjie, ek sê altyd dis vir die geduldig, dis vir die geduldige eters. Dit gaan nie so vinnig gaan soos die fudge nie, maar Nee. dit is niks minder lekker nie. En hierdie is nou 'n karamel. Kameraman, jy het al 'n handvol. So, dis die butterscotch karamel. My oë word ook al hoe groter, dis van al die suiker. Dis baie lekker, baie dankie. Kan ek die ook vir jou? Jy kan dit vir my gee. Mooi dagie. Tata. Ek gaan die QR code gebruik. Gebruik die QR code. Sê vir Gebruik wat jy die dink. QR code. Gebruik die QR code. So Anita, ons doen hier so 'n beskuitproe. Wat jy koffie of tee en dan 'n keuse het van enige drie beskuit, drie van ons vyf geure en twee koekies, twee uit die drie wat ons op die perseel bak. Net hier so in hierdie gebou hier so langs aan. So die geure wat ons het 'n buttermilk beskuit, sunflower en sesame, 'n breakfast wat ons nie suiker by gooi nie. Almond and orange en dan 'n gewone breakfast beskuit en dan natuurlik met steengemaalde meel en vrylopende hoendereiers en egte botter. En dan het ons drie soorte koekies. 'n Soetkoekie, 'n vlaakoekie en 'n gemmerkoekie. So kom bietjie perron toe, dan kom proe julle ons beskuit en koekies.